gemeente die teenwoordig is. Baie welkom aan julle, baie welkom aan almal wat inskakel via YouTube. As julle nou wil die vreemde gesig vanmôre, dominee Roan het 'n bietjie weggeloop vir die naweek. My naam is Neelke. Ek het vir julle 'n bietjie kom kuier en dankie vir die uitnodiging. Dit is vir my verskriklik lekker om hier te wees. Mag die Here ons saam wees vanmôre seën. Mag hy 'n stuk van sy wil en sy liefde vir ons kom bekend maak en mag ons hier uitstap die nuwe week en met so tikkie meer hoop, nê, as waarmee ons hier ingestap het. Ek wil net gou 'n paar afkondigingkies, soos die kerkraad deurgegee het, op die bidlysie. Ons bid vir die Moller gesin en familie met die afsterwe van Rudolf. Ons bid vir al die lidmate wat siek is, aansterk na hulle operasies en tuis aansterk, ongesteld is en behandeling ontvang. Baie sterkte aan julle almal. En dan bid ons ook vir die inwoners van huis Jan Foster en al die bejaardes in die dorp. Dan is daar 'n paar belangrike datums vir die res van die kwartaal. Die 28ste September, dis nou môre aand om 6:00, is daar 'n dagbestuurvergadering. Die beleidsaflegging is gedurende die oggendereediens op 11 Oktober en die skole sluit vir die derde kwartaal op die 23ste Oktober. En dan wat die bazaar betref, die jaar 2020 is amper verby, maar ons gemeente gaan nog bazaar hou. Die finale datum sal eersdags aan julle deurgegee word. Intussen kan ons baksters solank begin met bak en voorbereidings vir die geleentheid. Hierdie is 'n spanpoging om dit 'n suksesvolle en geslaagde fondsinsameling te maak. Baie dankie vir elkeen se bydrae geleentheid. En dan is die jaarlikse 10de maand dankofferfees op Sondag 29 November. Die inligting is alles daar in die moeilikheid van COVID en alles wil ons tog vir die Here dankie sê vir sy goedheid en sy sorg en sy genade. So die dankofferkoevertjie sal by die deure beskikbaar wees of sal dan aan elke ou besorg word. Goed, dit is wat hulle vir my dan nou deurgegee het. Kom ons raak stil by die Here. Prys die Here, alle nasies, loof hom, alle volke, want sy liefde vir ons is sterk. Aan die trou van die Here is daar geen einde nie. Prys die Here. Aan almal van julle wat aan God behoort, getroue broers en susters in Christus, genade en vrede vir julle, van God ons Vader en sy Seun Jesus Christus deur die werking van sy Heilige Gees. Amen. Ons gaan dan nou begin met 'n loflied tot eer van die Here. Sing maar agter die maskertjie en ek gaan vra dat ons opstaan, dan sing ons lied 190 vers 1 en vers 3. Kom ons staan en dan loof ons die Here. Nou werk het mos so, wanneer ons die Here se grootheid besing en bewus van hoe groot en almagtig hy is, kan ons nie anders as om ons eie menslikheid en op plaas ons eie sondigheid te besef nie. So maklik voel het vir ons asof die Here daar ver is.
denk hierdie tyd in die lockdown waardeur ons is, het vooral dit in ons harte kom maak, is die Here werkelijk hier? Is hy nog nabij? Jesaja het nogal iets daarvan verwoord in Jesaja 63, toe hy gesê het, toe sy volk gedink aan die oude dae, aan die tyd van Moses, en gevra, waar is hy wat sy kudde dwars deur die see gebring het, saam met hulle herder, waar is hy wat sy heilige gees onder hulle gegee het, waar is hy wat sy groot mag saam met Moses laat gaan het, die waters voor sy oop gekloof het, en vir hom 'n ewige naam gemaak het, waar is hy wat sy volk deur die diep waters gelei het, sonder dat iemand struikel, hulle gelei het soos perde deur die woestyn gelei word. Kyk uit die hemel uit af, sien ons toch raak uit die heilige en verhewe woning. Waar is die brandende liefde, die magtige dade? Is u nie meer oor ons bewoon nie, ontferm u nie meer oor ons nie. Is dit die deel van ons harte nie? En as ons eindelijk eerlijk is, dan besef ons, dis nie omdat die Here weggeraak het nie. Dis omdat ons oor van hom afgehaal het. Daarom gaan ek vanmôre so 'n oomblikse stilte gee, wat ons net weer ons voor die Here kom vooruitmoedig, met hom 'n bietjie eerlik word, dalk die laaste week, die kere wat ek nie geluister het na jy moet my lief hê met jou hele hart en siel nie, kom ons wees so 'n bietjie eerlik, jy by jouself, by die Here, vat so 'n oomblik van stilte en gesels met hom. Hoor, as die Here vanmôre vir jou kom sê, ek was nog nooit vir jou 'n vyand nie. Ek self het jou kom red. Ek het jou verlos deur my liefde en deur my ontferming. Ek sal jou optel en ek sal jou altyd dra, my geliefde kind. Ek vergewe jou. Ek is lief vir jou. Amen. So ons word vandag weer uitgenooi om hom weer te vertrou. Partykeer met my afdwaal, my eie twyfel, met ons wonder, met ons twyfel, as die lewe ook soms moeilik raak. En daarom, een tema van vanmôre se boodskap wat is prys die Here, kom ons prys die Here. Nie omdat ek altyd so oulik is, maar omdat hy goed is en goed bly, omdat hy God bly, maak nie saak nie. Kom ons staan weer 'n keer op en dan sing ons lied 280 vers 1 en 2 as toewyding vanmôre aan die Here. Kom ons sing saam. Ons bid saam. Here, wat 'n voorreg om vanmôre in U naam te kan saam wees. Hier waar ons 'n klompie by mekaar is in die kerkgebou, daar waarvan ons by die huis is,
Dankie dat ons kan weet, U is hier, U is teenwoordig. Ons kan ten spuite van een klomp uitdagings, U aanbid, ons kan U loof, en ons kan luister na U wil vir ons levens. Here, dankie dat ons by U voete vergifnis kom kry, vrygespreek kan word, herinner kan word aan U liefde en U genade en aan U trou. Here, U alleen weet wat in ons harte en in ons gedagtes leef op hierdie dag. Ek wil vir U vra, sal U dit in ons kom stil maak, hierdie warbel van dinge? Here, kan ons vanmôre by U voete kom sit en vra, Here, kom praat met ons. Kom maak dit stil. Kom gee vir ons nuwe moed, nuwe hoop en nuwe krag. Here, ons is sondige mense, eenvoudige mense. Mense wat nie altyd voel ons is dit werd nie. Maar dankie juis dat U met ons kom moeite maak vanmôre. Dankie dat ons hier kan wees, dat U kan luister. Here, kom praat met ons deur die woord. Ons luister graag in Jesus se naam. Amen. Goed, die wat 'n Bybel hier het, kan oopmaak by Psalm 148. Psalm 148 is die derde laaste Psalm in die Psalmboek. Goed, kom ons lees saam. Prys die Here vanuit die hemele, prys hom in die hoë hemel. Prys hom alle engele, prys hom alle lewende hemelwesens. Prys hom son en maan, prys hom alle sterre. Prys hom hoogste hemele en waters in die hoë hemel ruim. Laat hulle die naam van die Here prys, want hy het beveel en hulle is geskep. Hy het hulle vir altyd hulle vaste plek gegee, vir hulle 'n orde neergelê waar buite hulle nie kan beweeg nie. Prys die Here van die aarde af, seediere en al die oseane, weerlig en haal, sneeu en miswolke, stormwind wat sy opdrag gehoorsaam, berge al die heuwels, vrugtebome al die seders, wilde diere al die vee, al wat kruip of vlieg, konings van die aarde, alle volke, vorste, alle regerers van die aarde, jong manne en meisies, grysaard saam met seuns, laat hulle die naam van die Here prys, want sy naam alleen is hoog verhewe, sy majesteit strek oor die aarde en oor die hemel. Hy het aan sy volk mag gegee, dit is die roem van al sy troue dienaars, die Israeliete, die volk naby wie hy is. Prys die Here. Ons lees vanmôre dan so ver. Julle ken my nou eintlik glad nie, maar die ouens wat my ken weet, ek is verskriklik erg oor 'n lekker fliek. Verstaan, Disney is nogal groot op my lysie, so groot soos wat ek al is. Maar 'n ander tipe fliek wat ek nie kan help as 'n ou so blaai deur die kanale om by stil te hou nie, is daarom 'n lekker dansfliek. Hoekom ek kan glad nie dans nie. Maar vir daardie oomblik vang jy jouself dat jy so deel word van hierdie verhaal. Nie noodwendig die storielyn nie, die dialoog is ook nie altyd vreeslik fantasties nie, maar die lekker musiek en die lekker dansery. Toe ons klein was, het ons party vakansies vir my ouma al in die Kaap gaan kuier en dan het hulle ons in die ou tyd die Nikomeland toe gevat, dis nou die aardskyk. En dan het ons party keer 'n ballet gaan kyk. O, julle, vir die volgende maand is ek in my drome die beste ballerina wat daar ooit was. En nie, ek kan nie, koordinasie werk nie lekker nie. Maar dis hoe ou voel, as jy in die goed betrokke raak. Ons psalm, wat ons gelees het, is so type psalm. Is eintlik 'n vreeslike entousiastiese psalm. Dit is die type ding wat in jou wil sê, kom raak aan die beweeg. Ou sukkel eintlik om stil te bly, of stil te sit as jy hom lees. Ou kry amper lus om saam te sing, al weet ons nie wat sy wysie is nie. Nou net vir so 'n bietjie agtergrond vir die ouens wat in dit belangstel. Psalm 148 is in 'n groepering van die laaste 5 psalms in die Psalmboek. Hulle noem hulle die prys die Here psalms of die Halleluja psalms, nê? Wat net die Hebreëus vir prys die Here is. Dit vorm die slot van die hele Psalmboek. Al hierdie intense gebede en hierdie diep menslike ervarings wat in die psalms verwoord word, bereik 'n hoogtepunt in hierdie laaste paar psalms.
Dit gaan hier eenvoudig oor uitbundige en ongeëvenaarde lof wat as het ware alle inhibisies oor boord gooi en God van harte prys en een mens innooi om daarvan deel te word. Nou, as ons so vinnig na die psalm kyk, ek gaan nie in die vreselike detail betrokke raak nie, maar hy sal van twee gedeeltes gedeel. Die eerste 6 verse, wat sê, prys die Here vanuit die hemele uit. Wat het die eenvoudig sê, die hemele en alles daarin word opgeroep om die Here te prys. Ook die boodskappers en die dienaars van die Here in die hemel. Vers 5 praat van al die elemente en die wesens van die hemelruim wat opgeroep word om die naam van die Here te prys. Dis die naam van die een deur wie se skepingswoord hulle allemaal tot stand gekom het. Die naam van die een wat orde en vaste grense geskep het, waar daar eens chaos was en daarom moet sy naam geprys word. En dan in die tweede gedeelte sê hulle, prys die Here van die aarde af. Met ander woorde, alles op die aarde word uitgenooi om die Here te prys. Teenoor die waters in die hemelruim word die seediere en die oseane nou gelys. Vers 8 het al die meteorologiese verskynings van weerlig, haal, sneeuw, miswolke, stormwinde. Vers 9 praat van die berge en die heuwels en die bome. Vers 10, al die soorte diere. Vers 11 en 12 is al die groepe mense, nee. Hulle praat van die konings tot die volke, die regerers, die jongmanne, die meisies, al die verskillende generaties, alle verskillende mense. Vers 13 kom die uitnodiging tot lofprysing tot 'n einde en weer eens met die naam van die Here moet geprys word. Hoekom? Want in die tweede deel vers 13, want sy naam is hoog verhewe, sy majesteit strek oor die aarde en die hemel. Met ander woorde, die Here is koning in die hemel en op die aarde en al wat leef en beef moet hom prys. Alles in die hemel. In die heelal, in die hemel en op die aarde en die hemel, bo en onder, onder en bo, word opgeroep om die Here te prys. Ai, ek wens ek kan sê amen en ons stop net hier en sê kom ons gaan prys die Here. Maar ongelukkig weet ons, lof is nie altyd 'n ding wat so maklik kom nie, is dit. Daar's 'n rede hoekom hierdie psalm ons daaraan moet herinner. Sien, een ou met die naam Max Weber het geskryf, ons westerse mense leef in 'n ontluisterde wêreld, in 'n disenchanted world, wat eenvoudig beteken, dat die wêreld vir ons sy betowering verloor het. Eerder as om dinge met verwondering en verrassing te benader, is ons baie keer baie skepties en baie sinies. Ons is baie krities ingestel, eerder daarvoor as om net weer verwondering te beleef in dit wat ons sien. Die ons het vir ons geleer, nee, al hoe ek betroubare kennis kan kry, is hier kritiese bevraagtekening. So ons is geleer, jy vat niks net so, soos hy kom nie. Ons bevraagteken alles. Ons raak skepties. Ons glo nie dat die ding net goed en mooi kan wees nie. En iewers het iemand vir ons probeer verduidelik dat alles mooi verklaar kan word. Nee, daar's 'n antwoord, daar's 'n rede vir 'n ding. Soos dit vreeslik logies begin dink, genadiglik begin die ouens besef wat werk jy altyd lekker so. Selfs in die wetenskappe ontdek jy ouens, daar's net 'n punt waar verduidelik, tot waar daar verduidelik kan word. Daarna moet daar iets en iemand groters wees. Dit beteken dat lof aan God vir ons eintlik 'n rare verskynsel begin word het. Weet, is toch al ene wat ek in die lockdown by ouens gehoor het. Baie ouens sê, jy weet, nee, ons kan hoeveel preke aftrek van die internet, of ons kan inskakel by hoeveel gemeentes wat soos hierdie gemeente livestreaming doen. Iemand het vir gesê, ek kan die heel dag na verskillende preke luister, is te lekker, maar wat sê die ouens gesê? Hulle sê, maar ek het dit gemis om te kan sing. Ek het dit gemis om vir die Here iets terug te bring. Dis lekker om te ontvang, maar ek wil hom ook loof en prys. Ons mis amper die beste deel van ons geloof, is om die Here te kan loof. Jong, en dan, ek ken die hierdie gemeentes story, die maar my ervaring met gemeentes, is selfs daar waar lofprysing voorkom, julle is dit altyd 'n story. Want het gaan altyd oor die korrekte muziek. Wat mag ons speel en wat mag ons nie? In wat taal mag ons sing en in wat taal nie? Waarmee begelei ons? Gaan het net oor die lekker saam sing?
eerder as dat lof werkelijk oor een diepe verwondering oor die ewige God en Here is, wat hemel en aarde gemaakt het en sy kinders op een wonderbaarlike manier dra en verzorg. Ons focus baie keer selfs in ons lofprysing op die verkeerde goed. C.S. Lewis het geskryf, hy sê, die Here beveel ons om hom te loof, nie net ter wille van hom nie, maar ook ter wille van ons. Omdat hy ons so gemaak het, dat ons in die daad van lofprysing, die hoogste lewensvervulling ervaar, wat menslik moontlik is. Ons, eintlik sê hy, ons menslike bestaan mis sy doel, as het nie oorweldig word deur ongelooflike lofsang en lofprysing tot eer van die Here nie. In 'n sekere sin is lof net soos die liefde, daar sonder is 'n hele klomp ander dinge leeg en vals. Nou is hier 'n stukkie goeie nuus. Want voor ons nou heeltemal depressief raak en oor ons baie keer sukkel om die Here te loof en prys, het julle geweet dat het vir die eerste mense wat hierdie psalm gelees en gesing het, nie veel makkeliker gegaan het as met ons nie. Die volk bevind hulle met die ontstaan van hierdie psalm in en net na die ballingskap. Met ander woorde, dit was 'n tyd van intense verlies, waar alles wat vir hulle bekend was, weggeneem. Dit is nie net hulle land, nie net hulle omgewing nie, maar het voel die Here self het hulle verlaat. Groot verliese ervaar. Maar sien, hierdie volk het 'n ding geleer. Hulle het geleer deur hierdie swaar kry heen, wat dit beteken om op God te vertrou en om hom te loof as hulle skepper en hulle koning, ongeag die lyding wat hulle deurgemaak het en die geweldige verliese en onsekerhede wat hulle in die gesig staar. Die eenvoudige taal, hulle het geleer om die Here te loof vir wie hy is, maak nie saak waar ek myself bevind nie. Want my omstandighede kan verander, maar wie hy is, verander nooit nie. Sien, hierdie mense wat hierdie psalm heel eerste gesing het, is deurleefde mense. Hulle het geleer dat ware lof nie altyd so maklik kom nie. Maar wanneer dit die dag kom, is dit 'n lof ten spyte van. Dit beteken om die Here te loof ten spyte van die situasie waarbinne jy jouself bevind. Dis om die Here te loof, ja, wanneer dit goed gaan, maar dis ook om die Here met net soveel oorgawe te loof, wanneer dit die dag nie goed gaan, nie, selfs te midde van tye van erge swaar kry en lyding. Ons het in hierdie psalm te maak met deurleefde lof. Lof wat gebore is vanuit lyding en swaar kry, vanuit aanvegtinge en vrae en nood en dood, trane van verlies en trane van vreugde. Die volk wat alles verloor het, word in psalm 140, eintlik om waar te sê in die laaste 5 psalms, uitgenooi om sonder inhibisies om voluit te loof. Nou, dis ook nie sonder rede dat die psalmboek kulmineer in hierdie 5 laaste psalms van lof nie. Dis asof hulle wil sê, dis alleen mense wat die vorige 145 psalms ken. Met ander woorde, wat die inhoud van lyding en kwellings en vrae en vrese en worstelinge en vreugdes gesmaak en gebid het, wat uiteindelik hierdie laaste psalms met oorgawe kan sing. Dis iemand wat juist deur 'n tyd is, waar het gevoel het of die Here nie meer lekker daar is, he, wat hom kan loof. Lof in tye van voorspoed is wonderlik en goed en spreek van dankbaarheid teenoor die Here. Lof wat gebore is in swaar kry, het 'n diepte wat ons nie met ons verstand kan verstaan nie. Ons leef ook vandag in 'n tyd waar baie mense en ook kinders van die Here moedeloos is of hoop verloor het. Here, COVID-19 het vir ons grootskaalse verliese gebring op verskillende vlakke. Ons ken dit. Ons ken dalk mense wat gesterf het daaraan. Ons ken mense wat hulle werk verloor het, wat alles verloor het in hierdie tyd. Ons ken verlies. En dan praat ons hier oor die korrupsie, wat nou nog ook tussen en deur sy draadjie het nie. Hierdie leë belofte tussen die politieke geheimhouding wat ons elke dag hoor nie. En dan praat ons amper eers van die plaasaanvalle en moorde
wat al hoe meer toeneem nie. Ons het baie gehoor die laaste tyd van die geslagsgebaseerde geweld. Dit is 'n werklikheid in ons omgewings. Baie mense sê ons land is besig om in 'n afwaartse spiraal in te gaan. Ons kinders en ons kleinkinders vlug, ons noem dit immigreer. Sonder werk. Ag julle, en dan praat ons eers van die siektes, nie die mense wat worstel met 'n kanker en soortgelyke goed nie. Daar's vir ons genoeg voorbeelde van ballingskap ervarings, van ons eie verlies ervarings. Maar nogtans, of juis eerder omdat lof nie meer onnadenkend oor ons lippe kan kom nie, is die tyd nou ryp om die Here te loof. Om opnuut en alleenlik op hom te fokus, om weg te kyk van onsself en ons omstandighede en vir God te loof, omdat hy God is, omdat sy naam Skepper is, omdat sy naam Koning is, omdat hy in beheer bly van hierdie wêreld, ook omdat hy binne ballingskap situasies as Skepper en Koning intree, kom herskep, kom nuut maak, weer en weer oorbegin, en omdat hy regeer, hy laat nooit die werke van sy hande vaar nie. Die laaste vers van ons psalm, in ons vertaling sê hy, hy het aan die volk mag gegee, dis die roem van al sy troue dienaars, die Israeliete, die volk naby wie hy is. Die ou vertaling in Hebreeus het gepraat van, hy die Here het 'n horing vir sy volk opgelig, 'n pryslied vir sy getroue volgelinge, vir die Israeliete, die volk wat naby aan hom is. Halleluja. Nou, in die Ou Testament is 'n horing 'n simbool van krag, God se krag wat geopenbaar word in sy skepingswoord, waaruit orde vanuit chaos geskep word en in sy koninklike majesteit en heerskappy oor die hemel en die aarde. Dit beteken eenvoudig dat mense van lof ook mense is wat weet dat hulle bemagtig is deur die Here om 'n verskil te maak in hierdie wêreld. Sien, lof is nie net 'n liedjie wat ek sing op 'n Sondag in die kerk nie. Lof verander dinge. Lof sing oor die wonder van 'n lofwaardige God wat juis is dat hy 'n betroubare wêreld vir ons skep te midde van al die onsekerheid en dat hy ons inskakel by sy missie om van die wêreld 'n betroubare plek te maak. Sien, lof, wanneer ons lofprysing doen voor die Here, dan word ons bevry van ons slagoffermentaliteit. En dan maak dit ons medeskeppers van 'n betroubare wêreld saam met God. God wat vir alles 'n vaste plek, 'n baan en 'n koers gegee het, wat grense gestel het vir die magte van chaos, gee aan ons die vermoë om saam met hom te werk om van hierdie wêreld 'n veiliger plek te maak. Lof ontsluit die energie en die dinamika en die kreatiwiteit om God se eintlike bedoeling met die wêreld te snap en om jou lewe daarvoor te gee. Hoe werk 'n catchy tune, 'n lekker liedjie? As jy hom kom kry, draai hy die heel dag in jou kop. Jy begin neer hy saam, jy begin dalk so iets maak. Dis wat lof doen. Lof kom daai in mense se koppe. Lof kom lig ons gemoedere. Lof kom kry ons aan die beweeg, sodat ons kan werk saam met die Here in hierdie wêreld. Van hierdie wêreld, nou waar ons leef in hierdie tyd, 'n beter plek te maak. Want dis wat vir ons geroep is. Die psalm nooi vir ons om juis in hierdie tyd die risiko te loop om 'n dankbare verwonderde lewe van lof te beglei. Julle, al is my stemmetjie bewerig en al is hy valserig en al het hy so bietjie vergeet om te sing, kom nooi ons vandag uit. Want lof sal nuwe deure vir ons oopmaak. Dit sal ons help om God op 'n nuwe manier te sien en te leer ken. Eenvoudig die lied van God se sorg en van sy trou speel deur sy skepping elke oomblik van elke dag. Dis nogal 'n catchy tune ook. Dit nooi ons uit. Dit bring ons stemme en ons voete in beweging. Al wat jy hoef te doen, is om jou in te stel om hierdie lied te hoor
is om saam te begin sing of ek nou so voel of nie, of ek lus is daarvoor of nie. En binnenkort ervaar ek weer die hoop en die liefde en die krag wat net hy vir ons kom gee. As jy bly is, sing. As jy benoud is of bang is of hartseer of bekommerd is, sing. Die Here gee vir ons een opdrag. Hy sê, loof en prys die Here. Laat my lied weer klink in jou wêreld, sodat mense se harte en se lewens aangeraak kan word daardeur. Mag julle as 'n gemeente van Posmasburg uitgaan. Mag hierdie dorp dreun van die lied wat hier uitgaan, wat 'n verskil gemaak, wat sing van hoop, van die Here wat sorg en van 'n God wat in beheer is. Amen. Kom ons bid saam. Here, dankie dat ons vandag U naam kan groot maak, dat U ons kom uitnooi om U te loof en te prys. Here, U is groot, U is almagtig, U bly dieselfde Here wat aan die begin alles geskep het deur 'n woord te spreek. U bly die Here wat deur die verhaal van die Bybel met mense doenig was, betrokke was in die moeilikste tye en in die beste tye. Here, U is dieselfde Here wat deur die geskiedenis ons en ons voorouers behoed en bewaar het, wat ons hier gebring het op hierdie dag, saam in U naam. Here, mag ons U loof, nie altyd omdat dit so lekker voel nie, maar omdat U dieselfde Here bly. Here, mag ons lofsang hier uitgaan, van hierdie wêreld 'n meer betroubare plek maak, vir mense weer hoop bring in ons eie huise, in ons eie omgewings, in ons eie dorpe en in hierdie land wat vir ons so lief is. Here, geef ons die moed en die krag om te sing, om U te loof en te prys, maak nie saak wat nie, maak nie saak hoe klink nie. Here, mag ons werklik na U roeping luister as U sê, gaan uit, gaan loof en prys, gaan maak my naam groot, gaan vertel van wie ek is. Here, en daarom lê ons ook vandag voor U voete, almal wat siek is, almal wat deur moeilike tye gaan, of het verwant is aan COVID of nie, of dit die lewe is wat maar gebeur of nie, of daar groot omwenteling plaasgevind het, of klein goedjies is wat ons bekom het. Ons bid vir elke persoon wat op watter manier ook al met U worstel. Here, bring weer U hoop, mag hulle U lied hoor, mag hulle die klank van U sorg en U trou en U genade hoor. En waar nodig, mag ons daardie lied aan hulle bring. Ja, dankie dat ons hierdie dinge van U kan vra. Ons weet ons verdien het en daarom vertrou ons op die groot genade alleen in Jesus se naam. Amen. Goed. Ek hou net die tyd op. Goed, ons gaan weer dankoffers by die deure opneem. Julle sal gewoon oefen wat ons nou gehoor het. Met ander woorde, ons Here loof en prys vir wie hy is. Ek wil julle uitnooi om op te staan, lied 456 vers 1 en 3 saam te sing, en mag dit die lied wees wat ons uit vandag. Kom ons staan en dan sing ons saam. Thank you.
Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God ons Vader en die krag en teenwoordigheid van die Heilige Gees sal met jou wees en bly as jy hom gaan loof. Amen.